Identiese blokke P, Q en R is vanaf 'n plafon gesuspendeer. Die verbindingstoutjies is massaloos en onrekbaar. Watter een van die volgende stellings oor die spannings is korrek? A. TP is groter as TQ is groter as TR. B. TP is kleiner as TQ is kleiner as TR. C. TP is gelyk aan TQ is gelyk aan TR. Of D. TP is groter as TQ en TQ is kleiner as TR. Die korrekte antwoord is C. TP is gelyk aan TQ is gelyk aan TR. Al drie blokke P, Q en R het dieselfde massa en is stilstaande. So die spanning T gaan gelyk wees aan die gewig Fg en ons bereken dit deur die massa te vermenigvuldig met gravitasieversnelling. En omdat die drie massas identies is, gaan die gewigte in al drie gevalle dieselfde wees. So die spanning vir blok P, vir blok Q en vir blok R gaan ook dieselfde wees. Die hoogte bokant die grond maak in hierdie geval geen verskil nie. Al wat saak maak is dat elke tou net een blok se gewig dra en daardie gewig is vir almal dieselfde. Die antwoord is dus dat die spanning in P is gelyk aan die spanning in Q is gelyk aan die spanning in R.